Julle gaan nou julle 10 basisblok gebruik en julle ene blokkies gebruik om vir die volgende som of getalsin op te los. Reg, hier is die som. Kom ons lees dit. Reg, kom ons doen dit. Los dit op vir juffrou. Reg, sê vir my, wat doen jy? Ek pak die blokkies uit. Reg. Reg. Pak hulle reg. Lees vir my. 27 + 8. Reg, hoe gaan ons die probleem oplos? Ek wil hê jy moet van hierdie vat en hierdie 10 vol maak, né? Maak op vol. Sê 8 9. Heel hard. 10, reg. Nou het jy sê, nou het ek 'n 10 vol gemaak, né? Reg, nou wat kan ons so met hierdie ene maak? Ons kan hom nog uitruil vir wat? Hy is nou 10 vol. Gaan ons hom so los of kan ons hom uitruil vir nog 'n 10 daar, né? Jy gaan nou uitruil met haar. Geef haar die los ene. Ja, daai wat jy met so 10 gemaak het. En nou gee sy vir jou 1. Gee 1 vir daai vir haar. Reg. Nou het ons die 10 omgeruil. Ons het die los is omgeruil. Reg, wat is die som nou? 30 + 5 is gelyk aan 35. Hoeveel 10 het jy nou? Ek het 3 tiener. En 5 tiener. Reg. En maak nou vir my die som. 30 + 5 is gelyk aan 35. Pragtig, baie mooi.